Hierdie is sê dit soos dit is. Tianshi Elof, baie welkom hierop. Dankie, Gary. Baie welkom te wees. Dit was eh uh, lank gesukkel om jou hier te kry. Wat sê? Jy's besig. Ja, ek bly probeer reguit bly. <laughs> Tianshi, jou ehm um, net een ding oor jou sê, ek dink loopbaangewysheid vanuit my hoek was jy as rektor van die Universiteit van uh, Potch Noordwes Universiteit was miskien 'n loopbaan hoogtepunt. Maar ons gaan miskien daaroor die minste praat want jy het 'n baie interessante lewe sover. Amper ek sê amper gehaat maar ehm um, soos jy aangaan is dit uh, nog nie gehaat nie. Dis dit hmm. is. Wat jy doen gedoen het het uh, impak gemaak oor uh, op die politieke terrein waar ons nou is. So uh, uh, ons gaan so oor hierdie storie praat. Reg. Maar net so kortliks, uh, waar begin jou wêreld kind en uh jou vroeë vormings uh episode wat ek van van dit ken en uh uh wat ander baie interessant uh vind as jy bereid is om ja. daar oor te praat. Ja, reg. Ehm <laughs> um, ek het uh, in Potstruim gebore. Ehm um, en grootliks daar groot geword tot na universiteitslewe. My pa was vir 1 jaar verplaas na die Universiteitskollege van Zululand toe en moet doen sien het ons gebly. Was daar in 'n dubbel medium skool in graad 1, of soos hulle gesê klas 1. En hoe dit gewerk het, klas 1 en klas 2 was in een klaskamer met een onderwyseres. So ek het 'n bietjie Engels geleer. En toe ons terugkom was dit my konsisteriewe familie nou weer rustig maar wat ontstel dat ek eens aan die Sunday times op 'n 60 6 jarige ouer dan kon lees. <laughs> ek dink hulle het gedink daar nie molikheid begin. Maar in elk geval ons is terug daar. Ehm um, ek het toe omdat ek eintlik klas 2 opgehaat het, dat ek toe ook in graad 2 kom op skool, maar hulle motiveer dit blykbaar. Ek kan nie onthou nie maar het ek het vir my ouers gesê ek wil terug gaan Suid-Holland toe. Toe sê hulle, "Hoekom? Dis ek hierdie skool ga mennaks leer nie." En toe het hulle my uh, blykbaar getoets en toe die ongewone ding gedoen wat hulle nie meer vandag doen nie om my te laat spring. Nou, standaard een. So ek was ek was uh 7 en staan net alleen. Ek het 7 geword en staan alleen. En daarom 16e matriek. So dit was dit het nogal invloed gehad op hoe ek dink. Ek is 'n kort ouetjie. Uh, ek is jonger as my klasmaatse. So dit het so 'n bietjie persoonlikheid gevorm en my bietjie meer harde kwas gemaak dalk. Uh, maar goed, ek was in Laerskool Morrievirtue en daarna Gimnasium Pots Gimnasium. En omdat ek so so jonk was, uh is ek nie opgeroep vir nasionale diensplig voor in my eerste jaar. So ek het toe eers toe universiteit toe gegaan. Uh, ek het ek het nog altyd gedink my pa wat hoe in die burgermaak was, hy het dit so gereël dat ek nie opgeroep is nie. Ek weet nie hoekom nie, maar ek dink so. Maar goed, ek het toe gaan swat. Ehm um, ek het nie geweet wat om te swat nie. Jy ja, jy ja, jy's ja, jy's ja, jy's ja, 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 toe by die universiteit op 17. Ja. Yeah. Ja. Uh, ek nie weet nie wat om te swat nie in toe ek nou die aanlegtoets se doen, toe sê die ouens daar by die universiteit vir my, jy ja, kan enigiets in behalwe syfers sê ek wel ek het dit aan my wiskenade punte agtergekom baie dankie daar. Want toe ek net nou maar reg te begin en ehm um, en dit deel maar geniet en ek het rugby gespeel en ek in studentelewe begin deelneem. En uh, ja, ehm uh, toe het ek in my tweede jaar al gewonder oor predikant wees. Is nie hom al seker nie en ek het toe met ons predikant gaan praat prof P W Buyse oor lede is nou al en eintlik sê as jy seker. Dink nie ek, seker. ek sê, nou, heren, is seker en sê menne hoor en jy sou seker wees. En toe my derde jaar het ek toe seker geword. Toe ek op ek het my regraad kla gemaak by rus met aanvullende ekonomiese vakke nog om. Um, ehm en ek het reg met 50% deur geskraap. En ek het, ek weet nou hoe min weet hy is jy 50% kry in 'n vak. So, <laughs> <laughs> so vandag se universiteitsstudente wat met 50% deurkom, ek weet nie of hulle sal maklik aanstel nie. Maar goed, toe dit is amper soos ons wens Saterdag. Dis net net. Dis net ja. net, ja. Ek dink die ou wat die daai uh, vraestel nasien het, gesien jy's op 48 toe dink hulle, weet jy. Ek dink nogal dit was dit was die, die dosent was oom veel visser. En ek dink ons is so 'n paar ouens wat regtig geswade het en wat wat reg moes deurkom. En ek dink hy het my gedink dat ek ja, moet die ek, arme dromels help weer. So. Ons weet nou nie maar ons dink hy is dalk op punt of twee iewers. Maar wat ek teologie begin uh eintlik nog 6 jaar gespats want jy jy moet 'n B graad hê uh om teologie te kan begin maar jy kry dan af as jy 'n B graad het en of jy net Grieks 2, Hebreë 2, Latyn en filosofie 2 het. So ek het 2 jaar gevat om dit te doen en toe 4 jaar teologie en dit het my gebring by 89. So dit was my eerste eerste jare wat ek kan opsom ons te meestal van daai tyd op 'n plot gebly. Fiets gery, perd gehad, buam geklim bomeisies gebou seker so goed baie ge, ge, gelukkige gematelde afrikanse jong seun. Wat oud is jy toe jy jou studie slaamaak? Wel met tel ehm um, 17 + 9 26. 26 in die jaar was dit sal wees ehm um, 19 5 en uh, nee ek het 80 laat ek nou moet ek 80 klaar gemaak. Ja, so. 5 20 na 55 gebore. OK, so in 1980 sit la. Ja. Yeah. Uh jy ontmoet jou vrou by ons tyd. Jep. Wil jy nou daai stories vertel? Sien jy kans om dit te vertel? Ja, ja. Kyk, toe ek toe ek wou <laughs> by ons tyd was, ek is 15. Ek word 16. Um, oh, nee, ek is 16, ek word 17 my eerste jaar. Ek lyk soos 15. Jy word 17 in jou eerste jaar. Ja. Yeah, yeah, en jy ek, lyk soos 15. Ja. Yeah, ja, yeah. ek ek het ek was jong ook ek. En uh um, Ek dis belangrik dat ek hier goed eraan want hier is nogal belangrik in die storie wat nou kom. Ja ja. Jy word 17 in jou eerste jaar. Ja. Jy lyk soos 15. Ja. Right. En toe in my eerste jaar gaan goed aan, ek weet, toe rugby onder 20 en ek ek was by toneelgeselskap en so, ek doen allerhande goeie. Intoe my tweede jaar is ek toe geworde gekopteer op die op die dorpskoshuis se huiskomitee, en, en huiskomitee in in die huiskomitees hier dan altyd suke skaklings in in orienteringstyd gehad. So die dorps GKA eh uh, dit is skakeling met die met die een uh, dameskoshuis GKA. En my vrou Suzette het gekom in Suid-Afrika neerkom toe sy was 24. En sy het 'n vinnige motor gery, 'n Datsun Fastback sy gitaar gespeel as hy in radio stories speel. So sy's bekend, jy weet die eerste jare is almal Sonora en sê sy's Miets Hansen van Ongewenste Vreemdeling. Net ou mense sal dit onthou. Nee, ja, ek het, ek ja, ek het dit, geen idee. Ek kan, ek kan dit ook onthou. Ek het geen idee wie Miets Hansen is en uh, die aant sê al sê my nou by die skakeling. Daar sit al die eerste jare in die eetsaal en die bakke sit op die verhoog en sy moet Halle CS met iets sê want sê mooi stem sê is al hierdie goed en jy is 17, 17 of 18 tweede jaar ja ek sê 18 en ek sê 17 ek sê 17, 17 ek word 18 sê ja, 24 20, jy 17 ja. en ja in geval, en in geval in ehm um, hulle sê sê met iets sê hulle wil daar stem hoor want sê dit met besonderse stem en uh, niemand sê maar sê kan nie alleen praat nie en ek sê ek sal ek weet nie wits sê ek sê vir jy met vir my sê wat ek sê sê my sê en toe praat ons da so paar sinne en die eerste jaar klap hulle vir meitsansen. En eh uh, nou ja. Daai aanvraag val sy voor na A sonnaand aan sy kerk toe sag. Sy sê dalk net sy het klare ek sê net maar ek kom net langs, weet. Ma wou my langs vir kort te maak. Ek vra haar binne 2 weke na ons ontmoet het. Vra ek om te trou. Maar sy lag net. Ek is half onthid sodat sy lag, want ek, ek is ernstig, weet. Sy sê dit sal nooit werk, jy weet in Maar sê toe, goed, kom ons kyk maar ons begin. Toe het ons nou begin uitgaan, maar toe sit ek nou 'n groot skinderstoorie op pots. Ek wil my pa les my ma se kinder. Uh my ouers is bekommerd en ons het aanvanklik weggesteek, so ons gaan ons gaan saam studeer in die Bybel, sit ons so twee stoele van mekaar af. Dit is net naby mekaar, ons is dan swat op elkaar. Maar goed, lank sou ek kortemaak, die, die druk het te baie geword en ons ouers aan albei kant het het gesê maak dit seker dat jy met ander mense ook kan ry uitgaan. Nou Salty net reg met die hele klomp meisie sal uitgaan op daai stadium van my lewe. Ek het nie so baie gehad nie, maar ek het so van skool af daarop. Maar nou wat gebeur het gebeur dat ons sê toe ja ons sal uitgaan, maar dan daai tyd het die, die potse kos is, dit dames kos is half 12 uh, middeltogemaak. So half 12 like die meisie waarmee ek nou uitgaan, daai aan het af en dan gaan ek na nou Woesel toe dan kuier ek tot half 2 berg. So dit het nie heeltemal gewerk daai daai van tafel en bed geskyn nie. <laughs> maar toe het ons uh, uiteindelik besluit in my in my uh, uh, een of my derde jaar uh daarım 30 jar na hofnaus en moet dit dat ons wel trou en ons het toe my 4 jaar getroud en eintlik wat het gebeur het omdat ek aan die einde van my 3de jaar besluit ek gaan teologie swaat en nog 6 jaar moet swaat dat ek toe gesê nee ek gaan nie vir 6 jaar wag nie en ehm um, toe het ons uh, getrou in uh, april uh, 75 en ek was ek was op ons troudag 19 en ek het die volgende maand 20 ek het 'n ruk gelede toe my pa nog geleef het vir hom so dong die kietse vroue kon hulle so onverantwoord wees om my op daai jong ouder om te laat trou. Wat was fout met hulle? Dan lag hy maar net, hy sê my kind, jy wil nie hoor nie. So dit was die storie en uh, ja, toe dit ons op Potch ehm um, ek besef dis 'n baie enige storie. Ja, en die feit dat ons nog getroud is, jy weet al al die mense sê ons hierdie sukker nooit ou nie, weet jy, hierdie ou en ons verskil se groot. Maar jy liefde dit wel dan. Jou studentejare was uh, was dinamies. Geef my so 'n paar uh, pointers wat jou in die rigting gevat het waar waar jy tot vandag is. Ek meen jy wat jy vandag is is 'n voortsetting van 'n klomp goed wat gebeur. Ja. Uh so 'n paar pointers uh studenteraad voorsitter ehm um, belangrike goed wat jy gele gedoen het wat eintlik baie netjies vir 'n jong student. Hmm. Maar praat 'n bietjie oor die goed. Miskien 'n geskiedenis nog hulle voor studentelewe gehad. Ehm um ek uh, weet dit was nie net die SR nie, rugby gespeel. Ek weet ek was 'n voorster ook later van Talia wat 'n toenievel vereniging was. Ek daar was 'n kampgroep Florence. So ek ek was ek was besig. Ehm um, maar die SR ding is seker die belangrikste. Ek is ek is in my 3de jaar uh tot die SR verkies uh intensief gekoop teer op die sogenaamde dagbestuur as penningmeester van my rek 1. Daai een met 50% was Ek was die naaste ou wat iets hier het van geld so. Ek het sommer op die dag presies gekopteer die vorige jaar ondervoorsitter en toe die volgende jaar voorsitter. En toe omdat ek so lank geswat het en omdat daar eintlik toe niemand anders was nie, dit was ek vir 3 ure eens as voorsitter. 77 78 en 79. En in daai tyd was ek ook um 1 jaar president van die ISB wat daai tyd die Nasionale Afrikaanse Studente Organisasie was. Nou behalwe nou goeie organisasie en wat mense leer. Ek dink altyd wat wat studente leer in die studentelewe is amper net so belangrik as as die vakke wat jy weet die grade wat hulle neem, maar dit is regtig lewenslesse. Dit, dit begin met bestuur en met organisasie sulke goeders. So ek het baie daar geleer. Maar ek ek dink wat my wat my dae beïnvloed het en wat nou nog deurgewerk het is dat ehm jy weet die Pik was 'n was 'n Christelike universiteit. Bevers ja o. En ons in daai tyd hier in die middel 70s het ons nog al skakeling gehad met ander Christene, swart en Engelse Christene wat 'n een bietjie eienaardig was. Dit was uitsonderlik vir Afrikaanse universiteit om daai kontak te hê. En ek onthou eendag was ek by 'n konferensie in 'n een van die swart studente het so te, terloops 'n opmerking gemaak en sê bit surely you can be a Christian. Ek sê of course I'm a Christian. Dis maar elke kan jy support apart. En dit het my laat dink, dit het ek begin dink maar hierdie ding werk want jy weet jy as 'n skoolkind en as 'n jong student, maar vaar jy net by die goed en dit het my laat dink dat swart Christen vir my as 'n wit Christen sê jy kan 'n Christen wees nie oor apartheid nie. Dit is ek mo 'n bietjie begin dink en ek uiteindelik was vir my die wil amper sê die die, die deurslaggewende faktor was dit as enige stelsel die eenheid wat daar tussen Christene, die die geloofsband wat ook fisies moet uitkom breek. Dan kan nie reg wees nie. En ek het toe begin krities raak oor apartheid. Nou wil ek net nou sê ek het dan nie by MK aangesluit of so iets nie. Dit was dit was nie 'n meiverwyse rangwerk nie, maar begin kritiese vrae vra ook met mosies wat die studenteraad aangeneem het en later toe ek by die ISB was het ons studie gidse gedoen oor kruispad in die plakkerskampe en die gemeenhuwelike wet en die ontruigwet en so aan. En ek dink dit het my soort van 'n bietjie van 'n reputasie gegee dat dat ek dat ek links is. Ehm um, nou vandag sal dit nie as links beskou word nie, maar ons kan later daarop praat. Ons gaan daarby uitkom. <coughs> ja, maar maar ek dink eh uh, dit het toe vir my eh uh, in 'n in 'n rigting gedruk waar ek nie die ek het nie die ehm um, die Afrikaner gemeenskap uitgelos nie. Ek ek is nie natuurlik, ek dink enige gemeenskap as jy bietjie anders is, dis dan dan druk hulle jou graag uit. En daar was een spesifieke episode, ons het in 1977 was was daar ook meneer verkiezing van van die wit wit mense wat sou gekom het in November het 'n klomp van ons studente teologiese studente maar ook docente en die regskakkeltyd en uh, filosofie, filosofie het saam met swart en engelse christene begin om te werk aan aan 'n verklaring om 'n soort van 'n getuienis oor apartheid om aan te teen apartheid te lewer en die plek waar dit gebeur het was uh, 'n comunia was was 'n uh, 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 plek naby na Johannesburg in so 3 so weke voor daai verkiesing. Ek dink einde Oktober het het ons toe die Kononia verklaring uitgereik. Wat ek hom nou vandag weer lees, is dit 'n baie behoudende kritiek, skriftelike kritiek op op apartheid. Nie nie snydende woorde nie, nee nee nie, nie, nie af afskryfniemaliteit, dis 'n profetiese stem dat hierdie ding is nie reg nie. En dit het 'n groot gewold veroorsaak. Ehm um, en dit was dink as die eerste keer wat ek toe op die voorblad van die koerant was saam met ander natuurlik oor toe die ding nou rigbaar geword het want natuurlik het die pers daai tyd nasionale party se se pers het dit as 'n as 'n uh, soort van revolusie in in eie geleedere beskou want dit is nie net studente nie dit was ook jong dosente dit was akademisi en uh, ek onthou baie goed dat die druk van die regering se kant af en natuurlik op universiteit se raad dit so erg geword dat die rektor van Destis Prof Char van Herwald Ek dink teenoor sy eie beginsels in het hy gewoon opdrag gekry hulle met hierdie jong met hierdie klomp jonkies in die akademie se en die Bekker en hy het ons bymekaar geroep en hy het vir ons gesê uh, die julle julle verklaringe julle julle deelname daaran aan die universiteit en in uh, 'n verleentheid bring en ons verwag dat julle julle sal daarvan distandeer en 'n klompie het en ek en 'n ou meneer na van Koets van Merwe so lank ou slot gespeel stel die teologiese student pyp gerook het net gesê ek het gesê wat ek gesê het en ek het dieselfde gesê. So ons was die enigste so twee wat van die teologiekant af wat nie nie geluister het nie. En 'n paar van die regsmense het ook nie geluister nie en uh, nee natuurlik dit, dit dit het ook seië sy impak in, gehad. So ek dink my my gewaarwording op 'n Christelike universiteit na kontak met swart en Engelse Christene het my so bietjie 'n 'n groter ehm um, uh oop openheid gegee om om krities te wees op apartheid en ek dink dit het dit het deur, deur gewerk uh tot vandag. Hierdie event uh die Connewa verklaring ehm um, het 'n groot impak gemaak en dit lei dit lei na 'n besoek in Dakar later. Hmm. Uh wat wat ehm um, wat 'n groot gebeurtenis was in die geskiedenis. Hmm. Vat ons Dakar toe want daar hier nou is. Well, nadat no, nog iets anders gebeur eh uh, op my my studentejare. In my laaste jaar was die was ek toen al uit die studente politiek uit, sou dit lewe uit en die ISB Kongres was op Potch en ek het ja, die Kansus Studente Bond. Ja, ISB. Ehm um, in die Julie maand en en ek het in daai tyd het iemand vir my nog 'n video klassie. Maar jy's toe jy's toe klam met jou jy studentejare. Jy's jy nou aspirant dominee of dominee. Nee, ek's ek oh, my finale jaar. Dis my finale jaar. Ja. Oh, oh, yeah, ja, okay en uh, ek kry toe 'n kaset, videokaset van 'n program wat 'n uh, BBC-joernalis David Harrison gemaak het, The White Tribe of Africa. Daar nêe 'n 'n baie 'n positiewe aan die een kant blik gee op die Afrikaner as 'n white tribe of Africa. So ons is nie kolonialiste of inkommers of so nie, maar aan die ander kant baie krities oor apartheid. En ek genooi toe 'n klomp van die studenteleiers na my huis toe een aand om dan net te kyk en dit te bespreek. En 'n klomp ouens kyk of baie het gekyk en klompe toe nou gaan en die klompie wat van ons net oorgebly het besluit hoe sit uh, en half 12 daai aand. Uh nou ons het direk 'n bietjie wyn ook gedrink het dat ons dat ons eintlik nodig het in die Afrikaanse studentenumgeving is 'n politieke organisasie. 'n Studente politieke organisasie want as ons as as pikke wat bietjie meer verlig was as die ander lot wou politiek praat dat die ander klomp altyd die koffers in die, in in die NKP en en die tikkies altyd sê nee maar dis 'n kulturele organisasie ons kan nie politiek praat nie dan is hom goed kom ons hou die ISB kultureel stigge studente politiek organisasie en die naam wat ons toe kies is toe Polstu en uh, ons het nie regtig geweet wat sien die rassig nie maar ons het dit 'n nie rassige organisasie genoem so dit was nie net vir afrikaanse studente nie want ons het gesê ons moet kontak hê met mekaar En dis toe moet groot uh, ons het dit toe gestig die een aand, hulle het my gevra om voorste te wees want ek was onbetrokke. Ek, ek was nie, so nie meer 'n student wees jy volgende jaar nie. En uh, iets vir daai toe voortgevloei het was dat um, so 3 weke daarna is ek ontbied ek het in 1975 daas ek gevra om lid van die ruyterwag te word. Dit was die Junior Bloederbond. En natuur kry ek 'n oproep dat ek uh, dat die ruyterwag se hoofkantoor daar by die eike in Johannesburg. Wil my en twee ander vriende van my Jan Louw die ploeg in Pretoria sien oor die Koinoera verklaring ons. Ons rukte op soontoe. En ehm uh, die persoon wat toe die president van die Ryterwag is is Rooif Meyer. Met wie ek natuurlik later saam gewerk het in die onderhandelinge so vandag nog ken. In ehm uh, nou ja, Rooif het ons toe gesê ons het die Afrikaner saak skade gedoen ons ontgrawe die ISB. Ons het verduidelik dit gaan dit gaan nie kan ek teen die ISB wees nie ons die ISB is 'n kulturele organisasie maar ons moet ook op die land is in die moeilikheid ons moet praat oor die politiek maar hulle hulle ehm um, ultimatum was toe dat ons moet nie net onsself distansiere en bedank uit vir ons nie ons moet ook die organisasie diskrediteer en ek weet nie waar ek die woorde vandaan gekry het nie maar kon onthou net toe hy dit sê toe ek opgestaan en die ander twee opgestaan het sê ek in daai geval roof sien ons mekaar by die hemelpoorte. Toe toe loop ons uit. En toe ek later in die onderhandelinge so die apartheid onderhandelinge by Kudessa vir roof een aand voor speels vir vir sê eintlik Jesus, maar sy sy's die burger wat my uit die ryterwag uit geskorse het. Geskors, toe het hy so skaam geglimmel en hy het gesê ja, maar jy Tinnie Fox se belange opgetree. Maar jy weet in ver, in, in vergelyk moet wat ons daarna beleef het was dit eintlik maar 'n klein netjie, maar dit dit dit, dit ook 'n bietjie kontroversie veroorsaak. In elk geval, ek is toe klaar my studies en ek is toe uh, opgeroep vir my diensplig wat ek nie vroeër kon doen nie en ekste ligmag toe. Ek is basies ligmag in die ligmag geplaas omdat ek rugby gespeel het want die die uh, afrigger van die uh, van die weermag se rugby span was 'n ligmagkolonel. Hy het al die rugby spelers in die ligmag gesit dat hy hulle pas maklik kan reël. Ek het doen daar in die vir uh, die weermag een gespeel. Ehm um, en in my in my tweede jaar is ek toe roep na eh uh, die gemeente uit Brooklyn toe. Nou dis 'n lang storie, maar dit kom daarop neer, ek is in my dienspligtyd as ek beroep na twee platlandse gemeentes toe, maar die kapelaan-generaal het want ek was nie net by die lugmag nie, ek was ook in die kapelaan-generaal se kantoor. Ek was eintlik ek sê altyd ek was die token dopper in die kapelaanse grond. Ek het so ek so 3 3 NG's gehad, een hervormer, een AGS, een metodis. Hulle moes ook 'n dopper en ek ek was die dopper uh en toe die kapelaan geraal in baie albei geval het gesê nee, jy kan nie want die een was Luatla toe gevegskou wat nou wat nou so gebrand het. Uh want die gemeente daar het gesê kom as beroep daai ou huis mos nie weer mag. En dit het maar ek ek moes vir altyd nee sê. En toe aan die einde van November van my tweede jaar in die, in, die, in die uh met diensplig het ek nog meer beroep nie iem um, in charge van verwalter rektor van die pikkie toe my daarvan gehoor seker net gesê man ons het 'n wil bybelkinde begin op die Valdriehoek tak van die pikk wil jy nie uh, pos aanvaar daar as bybel as as, as bybelkinde nie sê ek wel my vrou dis al wat ons nou het ons moet dit maar doen toe ry ons Valdriehoek toe en ek moet sê kon nou nie die mense in Valdriehoek in die gesig vat nie maar die rook daar in dit wat ons kom bekostig was maar ons het gesê goed ons gaan nou toe ek by die huis kom daai het 'n antwoordmasjien op die, op in hierdie is alién weer dit nie maar tussen haar boodskap op die, op die antwoordmasjien van 'n kolonel Koorts van der Walt van foto ek hoogte wat die skrywer is van die Groemeer Kerk Brooklyn wat sê hy wil graag my faksnommer hê want hulle wil hulle uh, my beroep en ek weet nie eers waar's Brooklyn nie jy weet ek ek was as student was ek in Amerika op 'n uitroostekema so ek weet daar's 'n Brooklyn in New York maar ek weet nie of daar's 'n Brooklyn Pretoria nie en um, ek ek sê ja wel nou moet ek kies tussen Bybelkind op Valderoek en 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 my derde beroep moet ek die derde wat vat ek die derde beroep en eers later het ek dan nou uitgevind dit 'n uh, studente gemeente is uh, waar daar reeds 'n predikant is en en uh, dat ek die studente predikant sou wees en dit was lekker jaar ek het was vir 6 jaar predikant uh, baie met studente gedoen baie baie kon aansluit ek was toe so wat 8920 Um, ehm fietstoere en bible studies en sulke goeie dinge gedoen. Ek het ook toe begin weer saam met die studente baie toere, het ek begin brugspeel. Dit nogal wat nogal lekker was. Maar hoe dit ook al sê, in daai tyd het die land natuurlik baie moeilikhede gehad, dis noodtoestande. Uh, PW-bote het met sy vinger waar hy kon uh, geswaai. In 2 uh, 'n 86, 1986 het 'n vriend van my, Lourens Du Plessis wat wat ook in daai kolonie groepie was, maar wat dan na eerstelendbos toe omtrent 'n jaar se tyd van die Weskaap dit was het 'n besoek aan die noorde gebring en hy bel my hy sê hy gaan by 'n uh, huisvergadering wat van sy slapperd hou in Waterkloof gaan hy bywoon wil ek nie saamkom nie uh, en in die vergadering was sy lidater self daardie net vir die rekord was toe uh, PFP leier ja een of so van die progressiewe federale uh, party par, en hy het bedank uit uh, die parlement uit uit uh, die wit parlement het hy sê en Iddie het die huisvergaderings oor die hele land gehou om vir mense te verduidelik hoekom dink hy dat die Wit Parlement kan nie meer 'n oplossing bring vir ons probleme nie. So dit was die dit was die doel van die vergadering. En dit was interessant en so aan ons, so dat naaityd sit ons in 'n glas wyn en drink. Ek en Laurens en bespreek dit en toe kom van seil na Laurens toe. Ek ken hom toe van van die universiteit af. Hy het 'n paar keer op die popiekom praat, maar ek ken effe Laurens beter en hy begin toe met Lourens praat en sê hy hy het 'n gedagte dat die Afrikaners en die Afrikane moet eenslag mekaar praat. Hulle het nooit regtig mekaar gepraat nie. En hy wil so ding reël erns in Afrika onder die uh, dek vanel van Idasa en sê so Lourens belangstel om te gaan. Lourens sê toe ja, jy's reg. En so as 'n nagedagte sê van sy vir my eh, uh, weet nie, wat van jou dink? Dit nee, klink vir my reg. Ons moet praat. In so en toefall dit omtrent 9 maande voordat eh uh, professor Abram Viljoen wat nogal Constant Viljoen se broer se tweelingbroer is wat toe by hy daar se werk. Hy konstant was toe hoof van die Weermag. Constant was hoof van die Weermag en ehm uh, hy kom toe eh uh, my sien by my huis en hy sê die die besoekers aan. Eh uh, Julie maand van 89. Ag van 78, jammer. Ons is nou by die dit is op Dhaka Dhaka en in Bangladesh. En ek vra het of Abram nou wie gaan nou weer? Dit is wel so ver as dit ons en 'n paar. Jye stop net toe oomlik. Hoekom hoekom word Dakar die plek waarna jy hulle toe gaan? Hoekom vind hierdie insident hierdie uh, gebeurtenis plaas op in Dakar? Kyk die initiatief het van van sy slawerd in Breidenbreeitenberg gekom. Blyt net in Frankryk geblyp daai stadium. Hy was 'n Afrikaanse skrywer wat uitgewyk is. Hy's ook gevang eh uh, agklaaf hoog voordat drie drie denie. Maar interessant nou, jy praat net nou van Breiten Breitenberg. Sy broer was 'n uh, kolonel Breitenberg. Jan Breitenberg, uh, so, die twee batallioe in, in in hierdie goed betrokke, sy broer is 'n uh, is 'n uh, is 'n terroris. Uh, <laughs> ja, die ou uh, kolonel Breitenberg is 'n naam wat almal ken. Uh, jy praat van uh, gaan raak konstant vir Jo se broer betrokke. Is dit nie is interessant hierdie ja, nie. pole in die families nie? Ja. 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 In elk geval, uh, in in Breiten is Madame Mitterrand wat die vrou is van die Franse president op daai stadium president François Mitterrand goed geken. Sy het weer baie goeie kontak gehad met die president van Senegal, president Abdou Diouf. En dames besluit dat hulle dit sal aanbied in Senegal want mense moet ook nou in die groot prentjie sien dat die IC was meer uh, in die in die noord maar die die ooste van die land van van die kontinent soos in Tansanië en Zambië. Hierdie was bietjie meer neutraal. Uh en en dames het besluit, daarom is besluit dat in, in, in die Karoo gebied sal word. Uh ook omdat men daar met Terrasse Stichting het 'n groot deel van die koste gedra. En in elk geval, so om terug te kom by Abraham Viljoen. Ek vra dit van hom wie gaan nou wees. Hy sê terwyl sover in Afrika leiers, maar die ANC het nog nie gesê hulle gaan kom nie, want hulle dink nog moet hulle en dit is strategies reg en so aan. Ek sê goed wel, kom ons gaan maar in elk geval. En ek het toe my kollega in die gemeente daarom vertel hulle sê ek wil verlof hê om na die ding toe te gaan. Uh hy sê dit dit kan nie 'n probleem wees nie, uh want ek sê dit dit gaan oor die toekoms van die land. Maar ek sê vir hom, ehm uh, maar ek moet hom net waarsku, ons weet dit nie, maar die ANC kan ook daar wees. In uh hy's 'n versigtige oom gewees. Hy sê die, as jy nie weet dat die ANC daar moet wees nie, maar dit nie sê vir die kerkraad nie. Natuurlik sê ek dit nie vir die kerkraad nie en uh, ek kry toe verlof om te gaan. En ek dink dit was die Woensdag aand ons het die maandag aan vlieg. Daai Sondag deur die bemiddeling van nasionale intelligensie as ek seker, toe sy storie gelek en toe sy op die toe sy voorblad op beide die rapport uh en die Sun Times. Dat Afrikaner Dissent aan hy aanesie ontmoet. Nou daai tyd was dit natuurlik nog groot nie. Dit was voor dit was dit net die saak mense van Anglo-American vir die ANC Zambie gaan ontbid dit. En dis toe 'n groot ding en uh die oggend by die by die erediens Toe vra ek vir my vriende, vir my hoere, is dit die ding waarvoor jy verlof afvraag. <laughs> dit sê ek ja. My goeie vrou het my gesê, hoorie, hier kom groot moeilikheid, jy moet nie gaan nie. En ek is harde kwas. Ek sê nee, ek gaan. En op 'n stadium sê ek, "Vaar toe 'n ding wat ek nooit daarna vra gesê nie." En dit is die uh, baie patriargale ding wat ek net sê kyk jy is my vrou ek ek, ek verwag jy moet my ondersteun. Ja deesda sal dit nie daai het nog bietjie gewerk maar nou nie meer ja, nie. Nee, maar ek ek is jammer, maar goed. Hoe dit ek ek wil net sê? sê vir iemand wat nou hier en dan luister, ek bedoel laas nou hier en daar dalk 'n ou wat jou nul in die tyd afgeskryf het teens. Uh so ek sê vir die ouens hou maar net aan luister ons sal uh dinge gaan weer regkom. <laughs> ons gaan draai. Kyk, mosskime het ek ook weer gepense. Nou het gesê ding ek weet nie wie dit gesê het nie, maar het gesê, as jy As jy jonk is, jy sien 'n bietjie links en dat jy nie hard nie. Maar as jy ouer word en jy's nie bietjie regs nie, dan nie jy verstaan nie. <laughs> <laughs> so hou oh, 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 vas, ons is ons is op pad um, toe. Ehm uh, en ookal tu is ons is ons weg. Ehm um, in in Oppie Liggawe, hulle doen nie meer deurstaan, jy moet ons ook daai vertrekvormpie invul. Want jy moet sê met watter vlug gaan jy, waar gaan jy en wat is die doel daarvan? En ek en Lourens Omdat ons ons sou die aand in Londen gaan slap. Ons het nie direk na Dakar toe gevlieg nie. Jy kon nie direk Dakar toe vlieg nie. Ons het eers in Londen gaan slaap by die serikaanse groepe daar by mekaar gekom. En die volgende dag sou ons dan van Londen af Parys toe en Parys sal ons se so ons se eer Afrika vliegtig kry na Dakar toe. So wat sê jy? Jy sê jy gaan Londen toe. Want dis wat die vorm vra. En die doel van jou besoek? Sake, jy weet. Ek skryf dit nogal in Afrikaans hoofletters sake sater so kom daarna toe want dit is nogal belangrik. Maar nou, in elk geval, daar gaan ons in ehm uh, nou ja, die in die koerante waaroor waar, wie kan kan en so aan. en ons kom toe aan in in, in Dakar ehm um, die Woensdag. En ek dink dit was toe die Donderdag en Vrydag en Saterdag drie daag konferensie. Nou daar was ek dink ons was in totaal amper 60 plus so 15 van die van die ANC kant. Ehm um, die bekendheid daar was is Tawambe Gikader Asmal, die Bahad broers. Mac Maharaj, Penel Maduna, Barbara Masakela, klomp van die eintlik hele topleierskap daai sy. Groot, groot, groot ervaring. En natuurlik, hulle het gekom omdat hulle geglo dat moet debat wees, maar ek is seker hulle wou ook vir die Suid-Afrikaanse regering wys en dis hoekom nasionale intelligensie so kwaad was vir ons want hulle was toe reeds besig om met die ander se te praat. Niemand het dit net geweet nie. So ons het eintlik hulle bietjie soos die Engelsers sê ge-upsteit, want ons het dit nie geweet nie. Ehm um, so ek dink die AIC het dit slim gespeel dat hulle so 'n bietjie 'n wig in, in gedryf het. Dit sê maar ons ons hoef nie net met julle te praat nie, ons kan met Afrikaner intellektuele ook praat. Uiteindelik was dit 'n goeie suksesvolle konferensie, harde woorde is gepraat. Ehm um, ek onthou later toe ek nou teruggekom het en ek aangeklaas is, is een van die goed dat my die meeste wat meeste tot my nadeel gestrek het, was dit daar was joernaliste, daar was joernaliste van Beeld. Hulle hulle saamgenooi en ehm um, en een van die joernaliste het naandering na van een van die gesprekke uh, in die aande jy weet by so 'n konferensie word die die regte gesprekke eintlik in die aande gehou oor 'n glas wyn of 'n glas bier het uh, het iemand blykbaar gesê man uh, as jy net die land se se toekoms in die hande van Tabo Mbeki en Teinsielhof gaan laat dan's als reg en natuurlik hy ou publiseer dit op die voorblad van beeld Ja, dat, ek dink. Waar waar het hom my op my preparasie uh, gedoen het. Ek onthou my my vrou het my gebel natuurlik ons nie selfone gehad nie. So ek bel haar. Sy sê nee, hell het losgebars en sê daar van. Ek sê nee wat man, dis 'n storm in 'n teekoppie. <laughs> dis nogal een van my ander statements van die jaar. Ehm, um, hoe lank sou die, die Stop net so 'n bietjie daarby daarkar die hele uh, loop die eerste keer die ANC's in Wallandskap en jy loop mekaar raak. Hoe hoe verloop so die verhoudinge. Sy aansky die, die bietjie gesels. Is dit styf of is dit vriendelik geweest? Is nee, dit, dit was kyk omdat van sy in in taboo toe hulle 'n paar keer mekaar ontmoet. Ehm um, en het 'n hartlike verhouding gehad. In, in daai tyd het ek as 'n as 'n jong Afrikaner dit nie geweet van hierdie omhelsing van mans nie. Jy weet dit was mos nou net iets wat ons gedoen het ons het dit vandag doen, selfs rugbyspelers dit en toe van seil in betjie mekaar so my al se dag na nou die dinges en ek dit nie weet en ek het so van my hond so uitgesneek en ek het almal gehou met my hond. So dit was aanvanklik 'n bietjie styf maar ek moet sê dat die taube 'n bietjie meester diplomaat het almal op syg op hulle gemak laat voel uh van seil wat direk self in Breiten. So ek dink dit het los geraak en natuurlik na die eerste ons yeah. se kuier was jy weet was dit baie uh, informeel en en alhoewel mens mis weet jy verskil polities ver van hierdie ouens. Dit is 'n soort van 'n brug oorgesteek ja, ja. as mense, ja. as mede-Suid-Afrikaners. Nou die ANC was in daai staat die eh uh, verraad. En eh uh, hulle kon nie met hulle praat hier nie, maar jy hulle ja. kon met hulle in die buiteland praat. Daar was nie 'n verbod daal. Tegnies, tegnies. Alhoewel eh uh, PW Botha het het uh, ons eintlik aankla van hoogverraad. Omdat ons nie geluister het ter regering nie. So as ons bly is hierso anders as jy gehang in die 80s. Ja. Nou, <laughs> maar ek dink dit was dit was moeilik om dit tegnies te bewys dat mense nie met iemand uh, ja, wat wat in ja, jou ja, eie land verbann is net ja, uh, nie ja, mag praat nie. So ons het teruggekom 'n uh, groot moeilikheid hier ek onthou dat die AWB daar was omtrent 200 tot 300 AWB's op die lughawe om ons kastig te ontmoet en die polisie het ons toe by sy uitgange laat laat uitgaan om nou nie insidente veroorsaak nie. En dit het vir my baie groot uh, moeilikheid die gemeente veroorsaak. Nou, moet ek net miskien sê vir vir almal wat luister dat die die Groefmeerde Kerk die doppers is 'n interessante lot. Ehm um, jy sê dit as 'n dopper. As 'n dopper, ek ja, sê ja. dopper. 'n uh, 'n predikant moet onbesproke wees. Dis die woord wat gebruik word. Sê so niemand moet jy, oor jou kan skinder nie. Natuurlik is dit nie heeltemal gebeur nie, maar nie heeltemal moontlik nie. Ja, die oomlik as as jy iets doen waaromeense kan kla, dan kan hulle jou aankla. Ja. So binne die eerste week naaster gekom het was hy 4 of 5 klag te steen my by die kerkraad ingedien. Dat hierdie gebod oortree het, ek was ongehoorsaam aan die owerheid, ek was ongehoorsaam aan die kerkraad. Ek het die ANC bo God gestel, jy weet, ek klomp gedoen. En al daai goed, daarom nie 'n digital klag en uh nee, oorspel en digital was, was geslukkelig nie op die op die <laughs> lys. Ehm um, in twee ehm um, het as uh, ek geskort. En nou skors beteken jy's uh jy mag nie jy, jy bly betaal. Ons weer dit vandag goed met al die korrupsie. So hier bly 'n betaalde amptenaar maar jy mag nie werk doen nie, so ek mag nie gepreek het nie. So maar natuurlik tussen hakkies dik toe was ek toe besig met my PhD, so ek raai klompie maande wat ek geskort het baie goed gebruik om my PhD om te klaar te maak. Maar goed, uiteindelik is al daai klagtes ehm um, is toe is toe van die hand gewys. Maar in die kerklike prosesse kon hulle toe appeleer daai klaars na hoër liggaam die klasses en dit uiteindelik die partikulêre sinode, dis die ring in die in die provinsiale sinode en mixed op en dit bewyk nie. Sê vir my Etienne, was dit eh uh, was dit vir jou eh uh, emosioneel swaar daai tyd? Jy praat nou baie lig daaroor uh, want ek meen dis 'n mens van die ding af vorentoe kyk en ek jy maar alles het goed uitgewerk, maar eh uh, dit ja, is met alle swaar. alle krisisse in jou lewe moet jy dink as ja. jy net tyd dit sal reg uitwerk, maar ja. daai was vir jou swaar? Dit was swaar. Eh uh, maar ek ek sê altyd dit was my vrou, my kinders en my familie swarder want hulle sit op kant, like. elis, ja. elis die kantlyn. Hulle is die toeskouers by by die wedstryd teen Engeland. Jy weet. Ja. Uh, diese die enos op die veld voel nie die pressure nie hulle hulle speel en ek het geveg maar nogtans dink ek was dit swaar mense baie keer gewonder hoe gaan hier uitkom kers daar was altyd die moontlikheid dat ek net kon bedink kon net sê vlieg in julle ding as in ek gaan weg en ek het aanbiedinge gehad van die Dasa en van 'n klomp ander Christelike organisasies maar ek het besluit ek wil ek wil hierdie saak deursien ek wil wys dat ek onskuldig is aan die klagtes wat hulle gelê het want die punt is as mense nou hulle moes in hulle het geweet wat het ek gesê? Uh, ek het nooit die evangelie verloon nie. Ek het die ANC gekritiseer oor hulle geweld. Ehm um, ek het ek het 'n standpunt ingeneem en ek het soort van die in Engels sal my sê die grudging respect van iemand so's 'n uh, uh, taboe en ook uh, MacMaraads gekry daarvoor. So ek het 'n getuienis gelewer en ek bedoel Christus het gepraat met vyande, hy het gepraat met sondaars, met tollenaars nou is So ek wou dit deur sien. Uh, maar ek dink was vir my vrou en my dogters was dit moeiliker. Uh, ek onthou dat een daar was 'n hele klomp boodskappe, eh uh, dreigemente op ons antwoordmasjien. Van uh, ons ons gaan jou kry en ons weet waar jou kinders skool gaan. Uh, op so zet, die stadium was Suzette in daai week wat ons in Kaar was, moes sy ons uh, dogters uit die skool hetal want hulle is geboelie deur deur ander. Sê hulle pa so en so. So ek ek dink Me, netelik mens rasionaliseer bietjie terug was moeilik maar was vir my minder moeilik as vir die mense wat nie in die geveg was nie. Nou, miskien het een 'n uh, uh, interessante staaltjie uh, daai tyd seker so 3 weke na ons teruggekom het. Toe is ek net vrygespreek op Kerkraadsvlak aan al die klagtes. En op 'n donderdag het beeld uh, uitgawe waarop die lok plakkaat, jy weet jy, wat die wat hulle teen die bome sit stand daar in Pretoria, kyk hoe jok so predikant. <laughs> toe het PV Bote wat die vorige dag in die in die parlement tot groot vermaak van die Nasionale Party LP's die die vertrekvorms, daai vertrekvormpies wat ons almal ongevul het. Toe nou lees daar, jy weet 'n party het gesê so en so, ander het gesê so en so, maar hy sê PW sê niemand van julle het gesê julle gaan met die IC ontmoet nie. En hy sê toe en selfs 'n geestelike het nie geskree om my waarheid te verkrag nie want hy het geskryf Holiday UK. Toe ek dit lees, toe dink ek ek dis nie wat ek sou geskryf het en ek sou in Afrikaans geskryf in die eerste plek. En ek bel vir Loure en ek sê hoor jy wat het ons geskryf? Hy sê hy dink ons het iets so oor sake geskryf, weet? Matters of besigheid. En ek bel vir uh, binlandse sake, ek sê ek wil afskryf van daai ding hê asseblief wat die president gehad het alle weier eers. En 'n pèl van my wat glad nie polities my saamstem nie. Bellik, hy's 'n prokureur. Ons stuur vir hulle 'n brief, ons dreig hulle met 'n interdik. En haai middag 4:00 Vrydagmiddag. Toe het ek 'n afskrif van daai vorm van my, dit is 'n faks. En uh, daar staan toe, dit is toe duidelik dat ek het in hoofletters S A K E sake geskryf. Iemand het dit doodgetrek en in 'n vloeiende handskrif het almekaar skrif geskryf allede J.K en ek sê dan nou ek is nou net weet vrygespreek deur die kerkraad nou moet ek hier doen as die president van die land sê 'n e domein het gelie in openbaar dan jy weet dis nogal nie onbespreek nou nie jy weet jy's nou in 'n moeilike <laughs> en ek belte eers aan ander by die miske maar rat antwoord masjien is nie aan nie ek bel hy sê net times so sê ek het 'n storie vir julle en ek sê toe hierdie ding is verander dis nie my onskrif daai nie en ek gee die storie en daarna het ander Miriam ook geplaas, siteit om nogal geplaas sonder dat Isak de Verewe daai tyd die, ty die rapport se redakteer was geweet het daarvan. Voorblad terug. Waarvoor sy baie moeilikheid by hom gekry het, maar op daai oggend, gaan ek toe Sondagoggend gaan ek en ek koop beide die rapport en die Sunday Times op die voorblad en ek knip dit uit en ek sit dit op die konsistoriese in die kerk se se kennisgewingsbord. En tot vandag toe het geen ou ooit daaroor weer gepraat nie. Baie dit was dit was skous in en, en daarna het van seile natuurlik in die parlement of of in die nie van seile maar die ander het toe gesê maar wie dit verander? Ek ek dink jy daar was 'n samevoerende direunie. Ek dink net 'n liggawe amptenaar, 'n ja. douane amptenaar sê wat die saak kom ek skryf formaal dit hier OK. So ek, daar was niks in dit is 'n tersie ja. maar dit het, het amper vir my groter moeilikheid gemaak as wat ek as wat ek gehad het. Wat daarna gevolg het was dat Daai sake het toe nou Maar hier is nou interessant as jy nou dink aan die binnekringe van die NPO by die stadium. Iemand het vir EV sekerlik nie die dokument gewys nie vir Bv. vir Bv. Ja. vir eh uh, pieviedie dokument gewys. Nie iemand het vir hom gesê hier dit geskryf. Nee nee, nou, hy de, hy het hulle gestaan en lees. Hy het hulle so een na die we ander heet, gelees. Het hy het gehad vir hom. Maar ja, maar, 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 maar ja. hy het hom gelees. Hy het hom gelees tot groot vermaak en ja. Want ek dink toe as iemand dit vir hom gesê dan was daai ou nou 'n groot moeilikheid ja. gewees, maar, nee, maar nee, nee, hy het dit okay. homself gelees. Ja. Maar jy kon dit uh, opmerk. Dis hoekom hy nie hulle gehou waar hom te naar was nie en president was. Ja, ja. <laughs> hy nou is nie sy werk. <laughs> Uh, maar goed, dit het toe dit het goed uitgewerk. Ehm um, maar goed, in de, toe was ek toe nou onder wat ek genoem het sommer gemeenterares. Jy weet ek onthou uh, een van die ouderlinge baie ongerufwe meer dit gesê ons verwag dat Dominee Elof nou niks buite sal doen nie. Hy kan tennis speel en hy moet agter die siele van die studente kyk. Ja, so, dis die mees ongerufwe meer uitdrukking om te sê menne die siele van die studente kyk. En ek het dit toe gedoen want daai appelprosesse was nog aan die gang, maar toe het dit nou alles afgehandel is in Februarie die 98. Dit toe to was dit nog erger met die lande. Dit was net afdrand. Jy weet, dit was die noodtoestande, daar was geweld in Mamelodi. Ehm um, en ek het toe na die kerkkar toe gegaan en sê kyk, ek verstaan. Ek sal versigtig wees dat dit nie weer so opverfiel dingesie maar ons kan nie as Christene terugsit en sien hoe brand die land en dat mede-Christene in Mamelodi uh deur die veiligheidspolisie geterroriseer word nie. En ek wil weer by sulke goed betrokke raak terwyl ek predikant bly vredesprosesse, gesprekke, jy weet. Wat ek dink Domini moet doen. En eh uh, ek onthou dat eh uh, Deus het gesien nee, hier. Dit gaan Domini eersof gaan weer die gemeente skeer in. Ons kan dit nie toelaat nie. En ehm uh, toe het ek teruggesit en toe dink ek goed net te vra ek sê net nou maar goed uh, broeders. Daar was nog die susters nie. Ehm um, hoe lank nog? Ek dink toe as hulle vir my sê nog 'n jaar dan sal ek weet. En ek onthou een ou dame het opgestaan, ek sou sy naam nie weet nie. En hy het sy bril so afgehaal op die tafel neergesit en gesê: "Ek dink dit sal so 10 jaar vat vir die gemeente om te vergeet van hierdie saak." Nou 10 jaar daarna was al die tweede verkiesing. Die 99 verkiesing. En toe ek gaan sit, het ek net gedink, dis nie wat die liewe here wou gehad het ek moet doen hier nie om in 'n gemeente agter die siele van 'n studente te kyk nie terwyl die land brand nie. En toe ek 'n bedanking inge^{(die nou nie, in die Domperkerk kan jy insydig bedank dan word jy oneervol ontslaan. En as jy 'n proses volg dan kan jy eervol ontslaan word. Ek sê dan nee, ek wil die eervolle pad. Wat en ek het ook daar moeilikheid gehad want party van die toe hulle ne hoor ek gaan na ek het toe 'n aanbod gehad van die Consolidated Business Movement wat toe so 'n paar maande oud is. Ehm um, en ek het besluit om dit aanvaar en toe dit party van die ouens by die by die vergadering eh uh, van die streek eh uh, met die klassies het toe gesê maar eh uh, Ons dink Dominee Elo wil net gaan geld maak. Ja, as hulle geweet het wat ek betaal het toe ek by CBM was hulle maar ek is toe gelukkig dat dier, daar da toe uh, uh, mense daarom uh, gesê nee ons weet dis bonafide en so aan. En toe ek by die consultant for business move in aangesluit en uh, op die eerste Mei 1998. Daai daai proses by CBM wat jy aansluit uh, uh, dit dit het impak groot 'n pakkie jy net uh, lei na die vredesprosesteam wat bietjie oor moet praat wat lei na Kudesha toe. Ja. Ja, wat ek begin. Kyk, CBM was ehm um, was 'n groepsakeleiers. Ehm uh, meestal Engels, dan was 'n paar Willem van Wyk Desayds van Eskor was daar. Yskor. Ehm um, Johan van Sail was 'n Ja, ek weet. Nee, hmm. nee, hy was 'n ekonom by handel, by by die die ehm um, Ontwikkelingsbank ehm um, so paar afrikanse ouens maar die res was my Engels. Ehm um, hulle het besef dat ons stuur op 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 totale ramp af. Veral 'n ekonomiese ramp. En dan sê hulle nie as as die sake sektor ingryp en kyk dat hierre 'n skikking kom wat wat die ekonomie sal sal red nie, dan is hulle besighede in sy dinges en ek het ek het daarna altyd gesê as veral van die ANC ouens die die motiewe van die sakemense uh, bevraagteken het, sê so dis net uh, eie belang. Het ek altyd gesê uh die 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 motivering van van die sakemense was uh was eie belang maar maar uh uh 'n uh, uh, verligte eie belang dit was ook in belang van die land so jy kan dit toenaanrig beskryf en light and self interest dis die, die woord wat ek gebruik het maar goed hulle het hulle het gevra hulle het 'n jong span aangestel Christonel Callen Kilman ek en Rosemary Greely om om gesprekke te begin voer tussen die sake om te reël dus sake en sakeleiers in wat toegenome is die mass democratic movement wat basies bestaan uit die UDF en Cosatu en die en die vakbonde en maar ook natuurlik die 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 eh uh, Nactu was die PAC se vakbond en so aan on. en ons het met daai gesprekke begin en dit was ty. Ehm um, ek onthou op een eh uh, waar ons met Azapo gepraat het. Ehm um, het, het John Hall wat later die die, die medevoorste van die vredeproses was het in die middel van die Osapa ouens se ekonomiese voorlegging wat jy nou kon dink net sosialisme en marxisme was het hy net sy vese op die tafel geslaan en sê ek kan nie meer hierdie twak uit 'n sterker woord twak gebruik hy gehoor, kan nie meer hierdie twak vat en toe moet ons eers weer almal bymekaar kry maar daar was oor tyd daai 9 12 maande is daar tog 'n bietjie vertroue gebou en ek dink dit het 'n klomp van die van die interne interne ouens wat nou nie noodwendig aan sy was nie want hulle was nog verban ehm um, wat ehm um, het het begrip gekry dat dit nie maar net 'n sosialistiese stel self kan wees nie. Dit dit gaan ook nie werk nie. Uh, so ek dink daar was wederwysige begrip en uiteindelik het dit toe gemaak dat ons het, tot 'n mate die eh uh, eh geloofwaardigheid gegaat het by albei kante want ons het ook al, ons het ook met die regering met die ministers gepraat. Ons het nie met PW gepraat nie want ons het eintlik begin naai weg is maar daar was wel gesprekke met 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 EW. En en dit het toe gebeur dat die ANC ontbannes en dat die gesprekke, die uh, gesprekke tussen die ANC en nasionale partyregering het, daar was 3 of 4 van hulle, daar was 'n DFMalon minuut, daar was 'n groot skuur minuut plekke waar dit plaasgevind gesprekke. En toe in uh, 1990. Een van die groot probleme was die geweld in die land. En die ANC se uh, siening was dat die regering blaas dit aan. Innerferingssessieing was dat die ANC val die IFP aan want hulle wil die die Zulus uh, intimideer en dit is eintlik die ANC se skuld. En Evio de Klerk het toe besluit hy hou 'n vredesberaad. Maar hy doen dit te eensaidig. Hy hy, hy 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 roep net 'n vredesberaad uit en nooit almal uit. En Nelson Mandela sê nee, ons is nie geken hier nie, ons kom nie. En ons besef toe maar Al die goeie werk wat gedoen is met al hierdie gesprekke tussen die IC en, en die regering kan nou verlore gaan as hier 'n groot openbare dispute kom. En natuur het 'n afvaardiging van CBM sakeleiers gegaan eers na EWTO en gevra wil hy nie maar eh uh, dit kanselleer nie. En hy sê ek kan nie. Jy het hy sê hy het dit bekend gemaak, hy kan nie. Toe dis dieselfde afvaardiging na Mandela toe en gevra wil nie nou by bywoon nie. Hulle het gesê ek kan nie. Ek kla my standpunt, dit is ja. Tipiese weet 'n uh, 'n uh, loopgraafpolitiek amper. Uiteindelik het ons toe uh dit so reg gekry dat die kompromie wat aangegaan was dat dat die ANC nie sou bywoon nie, maar dit ook nie sou afskiet nie. In ruil daarvoor dat die regering en die ander partye nie enige vaste besluite daar sal neem nie. En aan die einde sal sê ons sal nou 'n inklusiewe proses volg. En dit het toe by die WENR in Pretoria gebeur. En daar's dus so so voortsettingskomitee uh, uh aangestel en die ANC het dit nie vir, vir, vir hulle was daar van bewus. En die eerste ehm um, gesprek wat daarna 'n openbare gesprek wat plaasgevind het, het by Balfourrand plaasgevind het in Centen. Met John Holland biskop toe, toe as dit twee voorsitter in uh, al die politieke partye behalwe ek dink Azapo was daar was nie daar nie en die heel regse ouens die AWB-eens so, was ook gedaan met res was die politieke partye daar die kerke was daar die vakbonde was daar in die sakesektor was daar en hier was 'n môskiena ander hoogtepunt uh, vir my persoonlik en dit is dat um, ons het so 'n paar ure aan die gang maar as duidelik dat vir al die politieke partye beoefen maar loopgraafpolitiek hulle sê ons sal net 'n vredesproses onderteken as julle en julle dit doen Jy lê met dit eers doen en die ander ou sê maar jy lê met dit eers doen. Jy weet dit gaan en dit gaan toe oor baie oor geweld op baie staal nog. Wat netelik die doel van die oefening moet wees om die geweld op te hou. Jy kan nie sê die geweld moet ophou en ons oor vrede praat nie. En ek dink dit was so 5:00 in die middag al nog nie aandete nie. Toe sê die biskop toe toe kom ons gaan drink maar net koffie. En ek sit hier agter. Ek was nie net een van die verslaggewers. Ek het dit opgeskryf op die op die flipchart wat die ouens sê. Maar ek sit daar agter en ek dink dit kan tog reg so moeilik wees en ek vat 'n wat so 'n blaaibord blatsy en ek sê hier's ons en ons wil hier kom. Wat is tussen? En ek ek, skry, ek teken so diagram wat nodig is en wie moet betrokke wees en nou met werkgroepe wees en so aan. En biskop Tudus sit toe en bid daarvoor. En ek onderbreek toe sy gebed en ek sê as biskop uh why don't you try this? Perhaps this will work. Want jy, ek weet hoe jy dan maar net 'n met 'n deurbraak kom dat die ouens na die proses kyk en nie net hulle standpunte nie. En hy kyk so bietjie hy sê nou Ek sê hoekom nou? As jy nou, I will you can do it. En toe hy terug toe hulle nou terugkom toe sê hy en sy u stemmetjie. This young man has something to say. En ek sê om daai op die ding en ek sê hier's waar ons is, dis waar ons wil uitkom. Hierdie is 'n soort van proses wat ons kan volg. En ek dink binne 10, 15 minute toe aanvaar die ouens en begin hulle daai proses. Daai daai blaaibord is vandag nog laas wat ek gekyk het by die by die apartheidsmuseum in Johannesburg. Is hy agter agter skerm in my in my aanskryf. Amazing. En dan kon dit ook daai aan die toer hy toe dink ek nou. Here kan my net maar kom al ek is klaar met my werk gedoen. Ek kan nou nie gemeen raps nog 'n bietjie 'n paarwerke oor nie. Uh en dit het toe nou goed gegaan uh die vredeprosesse gehou in September 14 September 991. En uh en net daarna het die het die IC in die, in die in die regering besluit om te begin met met onderhandeling en hulle het my toe genader en gevra of ek namens die CBM die sekretariaat sou wees die hoof van die sekretariaat met alre die agendas en die en dit het ons ook gewen en en hulle het my gesê maar ehm um, ehm uh, ek moet objektief wees en al al my goeie uh, en en uh, maar die hoof van die administrasie sou ou meneer van Murphy Morobe wees wat wat in die JDE was en wat my eintlik aan sy was en in eksonom rapporteer en en 'n paar in die finansië sou sou deur stadkundige ontwikkeling gedoen word en ook aan hom rapporteer. En ja, toe toe ons uh in Desember, al, ek almal er sal dit onthou, die geskiedkundige Kodessa 1 ehm uh, is daar is daar uh beplase vind en ons het begin werk daaraan. Uh maar die die struktuur van van Kodessa was was eintlik as mense nou terugkyk was uh wat 'n uh, ontwerp vir vermisliking. Die politisie het nie besef dat hulle nie in openbaar kan onderhandel nie. Mm. En mense het nie vandag kan glo nie, maar wat hulle besluit het is dat daar uh daar was 20 politieke partye. Elkeen het vier mense gehad, twee primêre mense twee sekundie, en twee sekondê en daar was werkgroepe van 80 mense wat in die openbaar oor ja. goed soos geweld ja. of so. Dis, en natuurlik wat gebeur het is die die media Daar sou maande gesit het. Dan bel die medias 'n uh, Sondag vir die ANC en sê jy het nou 'n sitting, wat is julle standpunt? ANC sê dis, stampin, dis die die ons standpunt. Dan bel hulle die nasionale pers en sê jy, dis ons standpunt. Die eintlikheid is dat die ouens daar kom as hulle vas in hulle loopgrawe, weet. En dit was een van die groot redes hoekom dit hoekom dit eh uh, misluk het. Dit was nie om dit was onmoontlik om openbaar te onthandel. Ehm um, en hulle het ook van geen diskundiges gebruik gemaak nie selfs nie uit lê eie party nie Hy het dit gesê ons wil sê alwel ek ek het al geskryf die politisie was kleinkinders soos kleinkertjies wat oor pad beloop moenie my pa se handel vat nie ek self en en dit is was 'n mislukking en en die ander rede vir die mislukking was dat die die ander partye het nie die administrasie vertrou nie omdat Murphy Merroy was sy was die, die hoof aan seou in elk geval dit het toe doodgeloop in in Junie uh 1992. Toe was daar die groot die Boy Patong uh, uh slagtings, daar was die seskei aanvalle waar baie mense dood is en die aanset gesê gaan strate toe. Maar Roef en Siril het daai kanaal gehou. Uh, Watter stadium is Hani vermoor by volgende jaar? Dit kom ek, nog. Ja. OK, dit kom nog. En, en in daai tyd het hulle gevra dat dat ons ek uh uh uh, uh geramte, skelet en stafige geramte personeel by die wêreldhandel sentrum sou hulle net noodsaaklik mense, vier of vyf mense. Dit was 'n baie frustrerende tyd want jy het eintlik niks kon doen nie. Ek het as 'n golf gespeel daai tyd so baie lekker golf gespeel, maar ek het nog nie golf gespeel nie. Uh, en ek gaan af tot teen einde einde November, onthou ek, as ek gevra om in Roef Meyer se kantoor by Stadkundige Ontwikkeling by in Pretoria te wees in Sirrus toe da, dat hulle begin weer met die onderhandelinge en hulle wil hê ek moet hierdie keer die hoof van die administrasie wees iets so om die plek inneem wat me vir Robbie baat het omdat dit objektief is maar hulle wil hê dat die personeel moet deur ons wel gekeer word maar dit moet voorgestel word uit elke party so die die unieke ding van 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 die veelpartydonderhandelinge was dat die personeel het uit alle partye gekom maar hulle dit daar's gekyk dat hulle die werk kan doen dit was nie dit was nie kadrontplooiing maar wat hulle voorgestel en ek was die hoof daarvan en natuurlik dan ook ons ook die sekretariaat gedoen. En ons het net begin werk. O oh ja en, en wat roof en en, en Sirle ook vir my gesê hulle besef uh, ek moet onafhanklik en op partydig wees, 'n party in my vertroue, maar hulle is so interessant, hulle het dit daai tog gesê. Hulle is die kanou nie die Afrikaanse woord Antonie, hulle is die guardians van die proses van die proses. Hulle is die die wagte. Hulle wag oor die proses. Hulle neem eienaarskap. En as ek van iets weet, da vore kom in die dokumente waar ookal wat die proses uitgevoer kan stel. Dan is my verantwoordelik om eersteveld te sê, net. Ek sê ek kan dit dit kan ek doen, jy weet. Want dit gaan nie oor die twee partye, dit gaan oor die proses. En dit het ons begin met groot vanvare in in begin van 93 en net begin. Ek dink ons het twee vergaderings gehad. Uh en die werkgroepe het toe tegniese komitees gehad die eerste keer. En die werkgroepe was nie in openbaar nie. Ons het wel van tyd tot tyd die onderhandelingsraad, die sogenaamde negotiating council het met die media eintlik dan net die die finale chop op sekere aanbevelings van die tegniese werkskomitees. En die tegniese werkskomitees het nie bestaan uit politici nie. Hulle het ook bygewoon. Daar bestaan uit ouens soos Marius Wiegers vir die IFP en François Ventevredenus en alle party en en Finkhausen uh en en Charles Clifton vir die ehm um, vir die ANC en daai tegniese omset van die goed begin uitwerk. En dit het baie beter gewerk. En so as dit begin vorm maak en toe ons gaan ons vir die pas reses en toe word hy aan die vermoor en ons is toe op 'n mespunt eh uh, die land want uh, as jy nou dink dit dit kon die hele onderhandelinge uh, nee nee dit uitgestel het en dit kon deeltemal eh uh, laat laat skubbrek lei het en ek dink Nelson Mandela het het staatsman opgetree. EW het ook uh, goed opgetree uitgeweet. Hy as EW kan nie as president die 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 ondersteuners van die ANC kalmeer nie dit moet Mandela wees. Hy Mandela soos wat ek dink baie mense se sal onthou. Dit baie mense kalmeer deur te sê die persoon wat dit aangemeld het en wat gemaak het dat die moordenaars aangekeer is was 'n wit Afrikaanse vrou. En en dit dit was dit was tipies Mandela, jy weet om, om so stalky te vat in die hele land. Mm -hmm. Maar goed, toe ons terugkom, het die onderhoudings voortgegaan. In Junie daai jaar het die ANC die regering en tot 'n mate die die, die, die demokrasie party wat nog 'n idee af was. Dit was nog demokrasie party Colin Egland was die was die uh persoon wat wat hulle verteenwoordig het. Het besluit om 'n verkiesingsdatum vas te stel. Maar dit was baie vroeg in die proses. Ehm um, maar ek ek dink mense kan sê dat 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 hoewel Sirrel as die as die oorsig van die van die proses het besef as jy nie 'n datum het waar jy nie werk net kan hierdie onderhandelinge gaan tot jy weet 3 jaar. Dit het gemaak dat die die Kousek groep, die Concerned South Africans Group by die IFP en die, al die tuislandpartye ingesluit het, uitgestap het. Uh en en hulle en en roef hulle dit aangegaan en uh uiteindelik het ons is ons by 'n tussentydse grond het op die 17 Desember 1993 daai nag het ons ontvang. Ek onthou dit want dit is my pa se verjaardag geweest, maar was ook Sirdel se jaar so die 16 November die aand middernag het ons hier in Terrugrondwit ontvang. En dit het ons klompe partytjie gehou. Uh, ehm nie net die politici maar ook die personeel en en hierdie ding gevier het ons hierdie ding deurgetrek het. En ek onthou 'n ding wat ehm uh, nou nie baie bekend is nie. Dit is eers keer dat ek het, uh, vir iemand sê oopbaar uh, ek Roef en Roef van Sillerdag staan en sien hoe dans hierdie ouens op die dansvloer en mekaar sê ons het 'n lank pad gekom. En eh uh, ek dink Siller het gesê ja en ons het jou nie vertrou nie ons gedink jy werk vir nasionale intelligensie. En dis juis hoekom nee, he, ons het gedink hy werk vir omkom kom te vir julle. Ek sê julle was altyd verkeerd. En dit was eintlik 'n lekker plekkie om te wees. Ja. Yeah. Ehm um, so toe toe is dit aanvaar dus toe na die na die Driekamer Parlement en dis daar ook aanvaar. En uiteindelik is die die datum vir die verkiesing te vasstel vir 27 April 1994 en in die proses interessant genoeg, die tweede proses was amper op die dag 9 maande. Wat die tyd is wat 'n uh, baba gebore word. So dit was hmm. dit was regtig 'n klein babatjie. Uh ja, en toe die toe die uh, dinge begin om voorbereiding vir die verkiesing. En daai tyd was ek 'n uh, adjunkdirekteur van die Oorgangsraad, uh, die Transitional Executive Council. En uh, so 'n klomp van ons wat by die Raadsonderhandeling betrokke was, is personeel is in die verskillende oorgangs ehm uh, liggame aangestel. Wat wel interessant was in in Ekken van sy slaberde daaroor nogal later toe ek al uh, in die 2000s het ons daaroor nogal gepraat hy en ek hy natuurlik op 'n baie hoër vlak was was eintlik instrumenteel om 'n proses te begin om die onthulling van die gang te kry. Maar hy's nooit betrek daarbye nie. Hy's nooit daarna gevra om 'n rol te speel as 'n minister of 'n ding nie. Uh trouens die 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 to add insult to injury so saying or so to say. Toe tal moet baie om vir hom daai verslag op te stel oor die kiesstelsel is daai is daai ding amper tot vandag toe vergaderry stof. So hy het gevoel hy's hy's uitgestoot. En en ek het dieselfde gevoel want ek sou ook graag 'n rol wou speel en aanvanklik was ek nie eers betrokke by die by die by die uh, eh uh, oorgangskomitee nie. En ironie is toe die die idee nou kom wie met die verkiesingskommissie se hoof wees. Nie die nie wat Krieler was nie, maar wie met die CEO wees daarvan. Ek het aanvanklik gesê ek wil by die oorgangskomitee wees. Dit MacMarage en Fanny van van 'n Merwe wat die twee groot ligte was agter of die dryfveer agter die. Hulle baie van die probleme opgelos. Dat hulle albei na my, my toe gekom en gesê sal jy net asseblief aansoek doen daarvoor nie want ons het nie iemand wat dit kan doen nie nogonne gesê wiere toe gedoen het want die punt is ek het oor die hoof gesien en ek is toe nêrens nie en iemand het toe erns gesê maar ons kan hierdie ou verloor nie en toe was ek so as 'n nagedagte ek en Janet Love wat nou met die verkiesingskommissie is uh is toe aangestel as hy ding direkte en en ek en ek en van syde dieselfde gevoel gekry en, en ons net besef dat fasiliteerders val altyd weg hulle is soos die steierwerk van 'n gebou as die gebou eers gebou is as die as die groot teerstanders mekaar vind dat lê meer nodig om die steur steurwerk te hēn en dit val weg dit word weggegooi. En dan moet men dan af men moet dan vaar. Jy weet ek gelukkig het ek toe uh, genoeg gehad want daarna het het uh, die besigheidsleiers besluit dat CBM en die stedelike stichting moet saamsmeld. Ons het my toe gevra om die om die uh uh hoof van C, van NBI te word, 'n nasionale besigheid-inisiatief was dit was die resultaat en ek, ek het my hande vol gehad totdat so ek uh, in uh, in 2001 gevra is om aansig te doen vir die pos as rektor by die pik. Ek wil uh, <coughs> ek kon 'n uh, en jy was rektor van 2001 tot 2002 tot 2014. tot 14. Maar ek wil ek wil net so uh, ek dink die die jou rol en wat tans in opvoeding en so voort gebeur het. Miskien uh, iets op se eie. Ek moet net die ding vasvoer. Ja. Kyk, ek ek het nooit gedink, jy weet, toe toe ek onthou ek was nog besig met NBI ding, ons het groot goed gedoen, ons het besigheid teen misdaad begin, ons het die Big Business and Working Group gebring en die belangrikste, ons het die besigheid gestras gestrig. En dit was als goed wat die NBI begin het. Jy weet, dit was nie die politiseer nie gedink daarin, ons het daag net. En dis als goed wat 'n impak gehad het. Maar goed. Toe kry ek op 'n dag 'n telefoonoproep van Theo Venter gene politieke kommentator huis toe by die universiteit by 'n personeellede wat besluit het hulle wil my vra om aandag te doen as rektor. Maar hy begin sô so, hy sê hoor jy weet nou Karels Universiteit my voorganger treë nou af. Ek sê ja, ek het gehoor, ek hoop jy is 'n goeie ou in sy plek. Ehm um, ek sê hulle sê nie hulle ons het nou jou gedink. Ek sê julle mal, ek is nie ek is nie akademikus nie. Ek het 'n ek het 'n doktorsgraad myne. Sien nie nee, ons dink in die moeilike tye wat want toe toe is daar afsprake van samensmelting van universiteite. Ons dingos te ou oor hoe die wêreld verstaan eerder as akademikas. En ek het toe op 1 Mei 20 1 het ek hulle geontmoet. Ehm um, op op Potestroomheen toe gesien dis dan nie darem 'n paar respekteerbare mense ek kan eet hulle is ernstig. En natuurlik ek is nie uit aangestel ek moes aansoek doen. Dit was 'n proses. Ek moes onderhoude voer en soaan. Maar ek is toe aangestel ek het toe op 1 Januarie 2022 as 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 ekektor van die PVSU begin. En ek dink in Junie daai jaar toe kon ek korder asmal aan sonder enige keuse wat watter universiteit ek gaan saamspel met die PVSU moet toe saamspel met die universiteit van Noordwes en Mafikeng. En natuurlik dit was seker my grootste uitdaging nie net van daai tyd nie maar amper my lewe of persoonlik. Ek weet die natuurlike onderhandeling was 'n groot uitdaging maar dit ek het daar maar een van baie. Hier was ek die en as dit met ekmosie die proses lei uit teenoor van die piksekant af. En uiteindelik het ons, het ek baie gaan dink oor wat moet gebeur, wat sal effektief wees en ek het eintlik maar na sakemodelle gaan kyk. Ek het gekyk na Absa se model uh, waar hulle een naam het, maar nog verskillende afdelings daai tyd gehad het. Ek het gekyk na na uh, die die Rand eh uh, Fursrand waar waar die Fursrand die, die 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 oorhoofse handelsmerk was, maar wat jy F&B So het ook ander Wesbank en soaan gehou het. En uiteindelik was dit 'n kombinasie van die Absa model en die en die FirstRand model. Daar was 'n nuwe universiteit NWU. Dit was die oorhoofse handelsmerk. Maar die drie kampusse sou hulle eie ehm um, eh identiteite tot 'n mate behou en dit is, was veral daarom dat die dat die die Puk protostrometer het 'n oranje gebruik in 'n handelsmerk wat hulle altyd gebruik het, maar vir Keng het hulle blou gebruik, wat altyd hulle kleur was en Valderiek het groen gebruik en die blou uh, uh, uh groen en meroon het tot die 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 logo geword van die NWI met die twee skakels in. Uh, so daar was 'n daar was 'n balans tussen eenheid en verskeidenheid, want ek het net besef dat jy nie vir Mafeking van Potchefstroom kan versteel nie. En jy kan nie vir Potchefstroom van Mafeking af stuur nie. En en ook dieselfde met Valderiek. Ek bedoel volderkompotjies is 100 km van mekaar af. Potjies strome in, in Mafikeng is 200 km in drie wêrelde van mekaar af. Dis 'n ander 'n ander omgewing. Ehm um, van my van my opvolgers, my opvolgers probeer met en by in mekaar te druk amper en ek dink steeds dit, dit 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 werk nie. Maar goed, dis 'n ander saak. Dit het goed gewerk want ewes skielik waar Mafikeng baie teen die teen die samestelling was so spot het hulle ingekom en gesê goed kan ons kan werk en daar was 'n eienaarskap by kampus en die die manier hoe op ons het gedoen nog sê elke kampus moet sy eie direktorie kampusrektor wat 'n totaal unieke model was in die land Kader Asmal het uh, vir sy dood geskryf in 'n tydhou uh, dat die samensmelting vir ons so baie suksesvol was behalwe een geval die Noordwes Universiteit was glad nie wat hy in gedagte gehad het nie dit was vir my 'n kompliment ehm um, in elk geval so So dit daar was 'n kampusrektor op elke kampus, hulle het aan my gerapporteer. En dit was amper soos wat mense in uh, in die, die weerwag het bevelsfunksies en staffunksies. So die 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 alhoewel die die kampusrektor aan my gerapporteer het, het die finansies ou, die HR ou, die visierektor akademies het aan die kampusrektor gerapporteer. Maar byvoorbeeld die finansiële ouens op elke kampus het 'n komitee gevorm wat onder voorshidenskap van die groepshoof, as mense nou korporatiewe taal sou noem, verkwaderd. Maar daai groepshoof moes koördineer. Hulle sê so doen ons die finansies, maar hy kon nie besluitene oor wat hulle doen met die finansies nie. Dit was 'n kampus saak. So dit was 'n dit was 'n model wat goed gewerk het. Ehm um, en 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 so so die, die NWI het 'n 'n Daniels merk op sy eie geword, maar die kampus het iets van hulle eie geskiedenis gehou. En en mens moet onthou dat Mafeking was net so trots en jaloers op sy geskiedenis as 'n universiteit wat uit die gemeenskap ontstaan het as wat met sy stroom en valdroog was. Ek het dus gedink en en dit is ook gewys in die aantal navorsingstukke wat uitgekom het die PhD's die kwaliteit van van studente wat ons gelewer dat die dat die ding werk en dat na Peking waar hulle gesukkel het vir die voor die, die uh, samenspelling het, het na vlak toe gestyg wat mens kon trots wees ook om die uitsette daar gekom het en dit was 10 jaar se werk uh, ek was ek het 2 5 jaar termyne gehad en aan die in die uh, ek het, in die begin van 2014 het ek ehm um, het ek uitgetree. Uh die statut van die universiteit sê eh uh, fisiek kanselier mag net twee termyne hè. Uh dit kan tussen 5 en 7 jaar lank wees. So hulle ek het twee 5 jaar termyne gehad. Nou was nie regtig 'n moontlikheid om voort te gaan nie. Ehm um, maar ek ek sou sê dat dit uh, nogal 'n uh, jy weet 'n uh, groot uh, ding was om 'n werkende universiteit na 'n samensmelting wat eintlik as mens ek dink oor 20 jaar daarna gaan kyk wat dit eintlik nie 'n samespeling wat kans gehad het om te werk nie. Ek tog het hy gewerk. Hoe het Suid-Afrika verander in daai 3 jaar? Ag twee twee termyne. Ja. Twee termyne. Okay, as jy begin, dit was die begin van die euforia. Onthou ons het in 94 het ons almal dink ek nie almal geweet wat vir ons wag nie. Ons was amper eufories en ons gedink nou tot ons grondwet en ons het verzoening en Mandela was daar. En toe in 99 as mens nou terugkyk, het het die IC begin om te kyk na na eh uh, kaderontplooiing 99 begin man, die ondersoek maar die Zuma het dit net vervolmaak uh, soos die SAL you know we didn't invent flying we just perfected it. Ehm um, so die die probleme het al gekom maar ons kan nog nie sien nie. Eh uh, maar transformasie, rasse transformasie het gekom die idee van 80 99 82 swart mense, 9 wittes nie 'n breinis in in in, in die organisasie in jou tyd word dit goed geïmplementeer. Ja, en en ek kon dit sien die die transformasie druk, maar ons het dit ons het dit geweer staan. En en natuurlik in daai tyd in 2007 is is 'n betjie uitgegooi en Zuma het het in 2009 president geword. So baie verandering. Uh, natuurlik ons was besig met kwaliteit, ons het gewerk beste mense aanstel. Daar was en hoor onderwysprobleme met finansies wat later in die hele ding van gratis hoër onderwys uitgeloop het. Euh maar maar universiteit was en en baie ander universiteite was nog ek dink op 'n op 'n goeie plek, maar die maar die op 'n goeie plek. Maar die die grondslag is gelê vir die krisis van die universiteitswese wat uiteindelik hier by Vees mas vol en my route mas vol tot volle wasdom gekom het. So jy transformasie ehm um, gesien afspeel wat baie direk op in jou werkswêreld Ja. Uh jy kon bietjie terugdruk vir da ruk. Ja, ons kon ons kon terugdruk natuurlik. Ons wil nie hê die potskampus met 'n wit kampus moet wees nie, maar vir ken kampus met 'n swart kampus wees. Maar ons het ook gesê ons kan nie ons kan nie met hierdie 8092 formule werk nie. Ons moet kyk na om die beste mense aan te stel om om mense kanses gee om om uh, te groei in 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 uh, in hulle ondernemings en uiteindelik moet dit werk. Dit moet effektief wees. Ja. En want want die Op daai staal em ek ek het 'n P vir CEO geerf van Karels Reyneke en die finansiële direkteur Jan Roos het ook saam my gewerk het wat uitstekend gewerk het. En ek dink ons het dit reg gekry dat die ander kamp op dieselfde manier begin werk het. Uh en dit was anders by by ander universiteite. Die die ou Duitsland universiteite het het gegaan weet van van bad doers. Ehm um, die druk het begin kom op die sogenaamde goeie Engelse liberale universiteit en ook Afrikaanse universiteite natuurlik in daai tyd ook het die taalbeleide van die van van Pretoria, van Tikkies, van Koffsies, van Stellenbos het begin verander ook ook UJ, UJ het baie vinnig net na Engels toe gegaan. Seker die vinnigste van al die universiteite. Uh, tikkies in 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 Koffsies en Stellenbos nog so 'n bietjie gehou. En in daai opsig was die was die taalbeleid van van Noordwes was ook 'n bietjie uniek waarvoor daar ook nie altyd erkenning is nie. En dit is wat ons gesê het. Ons kyk na die behoeftes op die grond, maar ons is veeltalige universiteit. En daarom het ek in my net selfs nog met die met die eh uh, na die samensmelting dat ek die idee van eh uh, vertaling of simultane talk, gelyktydige vertaling, interpretasie na vore gebring. Eh uh, baie van die taalkundiges het gesê dit sal nooit werk nie. Ek het gesê Dit is die internasionale beste praktyk hoekoms dit nie werk nie. En dit het gewerk. Ehm um, en en dit het gemaak dat post-apartheid Suid-Afrikaans hou tot vandag toe. Ek dink is onder sterk onderdruk nou, maar tot vandag toe sodat jy toegang gee in byvoorbeeld die beginne in ingenieurfakulteit waar jy swart ingenieur studente wil hê, hulle verstaan nie Afrikaans nie. Die dosent bly in Afrikaans klas gee. 'n Tolker met, met die, in die studente uit voor hulle aan interpreteer gelyktydig dus wat daai ou klas gee in interpretering in Engels. En dit het uitstekend gewerk. Dit het later is dit 'n slegte naam gegee vir alofstelemos. Ehm uh, maar uiteindelik is dit steeds beste praktyk in die wêreld. Ehm uh, natuurlik vandag op hoërtrum as dit klasse nou Engels is, dan word hy in Afrikaans getalk. So is dieselfde beginsel. En ek dink dit was iets wat wat ons gehelp het om daai transformasie druk ook tot 'n mate te te absorbeer. Ja. D.U. vir so 'n mens kampus tradisie studentelewe tradisie met transformasie progressie. Ehm uh, wat is die plek van beide? Ek dink dat die histories Afrikaanse universiteite en hier en daar selfs die histories Engelse universiteite, die die Witse en die en die uh, UCTs van die wêreld het 'n sekere kampus tradisie gehad. Uh dit was ook by Afrikaanse universiteite meer sigbaar vir al in die kos is lewe my ook ook in die studentelewe. Ek dink as mens nou kyk na die 70s en die 80s. Uh was die studentelewe op tikkies in die pik en op raw in op maties en op koffsies baie sterk. Uh ek praat net nie van die etiese dinge van dope en altyd toe, dis iets anders. Maar die die transformasiestroom het op 'n paar maniere dit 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 verander. Ek dink die eerste is dat Die ou mense byvoorbeeld by tikkies waar kosse se oorwegend swart geword het bloot omdat swart studente het goedkoop huisik nodig hulle kan nie 'n woonstel in die stad bekostig nie. Het daai tradisies verander en en in baie gevalle weggeval. En en dalk gaan 'n tradisie word om nie 'n tradisie te hê nie van daai kosse se nie. Eh uh, 'n sekere kosse as ek nou uh, tikkies weer voorbeeld gaan gebruik so sonop wat 'n privaat kosse is gaan hy tradisies voort. Maar dit word aangepas by die nou maar die die etiek van die dag eh uh, by die aan die menseregte. Ek dink 'n ou met alle gevalle daai tradisies. Ons het dit selfs gedoen in my tyd uh toe ek rektor was, het ons hier vir die kosse gesê bring julle tradisies. Dan op toets, ons vra die regsfakulteit, die dosente om dit te toets aan die aan die handis. En baie tyd geslaag en baie nie geslaag nie. Dit het nie geslaag nie, mos ophou. Vir my gaan dit daaroor uh, ek het dit voorgesê dat dat jy leer so baie in die studentelewe wat wat nie in die handboeke is nie. En wat jy lewenslesse leer wat jy ek wil iemand wat in die studentelewe betrokke was daai tyd het as 'n baie meer uh vollere persoon in 'n werkplek ingestap as 'n ouetjie wat jy weet net aan sy boeke uh geïnteresseerd was maar ek vermoed dat veral wokness en ek kan net maar sê ek hard wokness ek is ek is anti wok ek dink is twak ek dink is 'n dis 'n is 'n gier wat hopelik sal sal verdooi. Maar dit veral het gemaak dat jy amper niks meer kan doen as 'n groepie. Uh want onthou 'n tradisie het 'n groep nodig. Dis natuurlik, dit hoef nie te wees dat jy dwing iemand nie. Dit moet 'n groep wees wat jy vrywillig by aansluit uh in 'n koshes of waar ook al. Uh maar maar die wokeness sê, weet ek het al my regte is my my lived lived experience nog geweer te gehad. Um en ek dink dis weg. Ek ek dink daar's soos wat die Afrikaanse karakter van die kampus se verdwyn. Uh gaan dit weg wees. Uh en ek dink nie iets gaan in die plek daarvan kom nie, want ek dink die wokeness is en en die, nie net die rastransformasie, dis amper al afgehandel by die meeste universiteite. Maar die wokeness het so 'n buitengewone groot impak daarop dat dit studentelewe en daai opsig en die tradisies gaan gaan doodmaak. Ek dink die enigste plek hierdie universiteit waar dit gaan wees as die private universiteit Akademia en Soltech wat dit reë is die tegniese kollege. Ehm um, in en, en ek verstaan dat Akademia nou kyk na 'n tak in die Weskaap wat ek baie hardig verwelkom en ek dink dis waar die enigste plekke in die land watter dit is gaan wees. Nou die vraag is natuurlik in oorseeuniversiteite is daar wel tradisies by van die Engels-sprekende universiteite, Engelssprekende universiteite in Amerika en ek is seker in Duitsland en Frankryk ook. Ek dink ons ons swart studente korps mis dit. En ek is jammer dat dit, dit mis. En ek dink hulle is hulle is so in 'n anti-gees van wat voorheen gekom het dat hulle eintlik die kind met die met die badwater uitgegooi. En ek hoop oor tyd sal dit sal, sal regkom, want ek dink dit is belangrik om sekere goeie tradisies wat in lyn met die handvest van menseregte is te hou. Want dit gee vir jou die herinneringe, dit gee vir jou die vorming. Maar ek bevrees wat die Hyige openbare oorspryte betref is dit verskynlik nog net 'n bietjie stel in bos in protesstroom wat nog 'n mate van tradie in die studentelewe het en dit is baie sterk onderdruk. Sal jy eh uh, vandag as jy genader word om eh uh, rektor te wees, sal dit is wat? Nee. Dit sou nie van eh uh, <laughs> Ek is gister oud. Nou. <laughs> <Daarvoor. laughs> okay, ons vat jou ons vat jou terug na daai ouderdom toe en ons gee jou die challenges op, maar nou binne die huidige konteks. Sal jy dit vat? Ek ek dink dit is moeiliker as toe ek daas. Ja. Nog nog moeiliker. Van ja. finansiële druk. Ons kon nog finansieel dit goed hanteer. Ons het ons het nooit in die rooi gegaan nie. Ons 'n bietjie reserves opgebou. Uh vandag uh, om jou diee te gee as ek net vir Noordwes vat is alle studente 65% is Enesvas studente. En dit beteken dat hulle eintlik net 35% klasheld wat hulle kan in. Ander, jy weet, nou goed hulle kry dit by Enes vas, maar die die risiko is so groot dat as daar nou iets met Enesvas gebeur, en Enes was as nou in die, in die nuus oor bedrog en al, dan val 65% van jou inkomste val weg. Mm. So ek ek sou waarskynlik gesê ek kyk, ek dink ek het my deel gedoen. Ehm um, ander ouens wat Die jongeres is en meer energieut moet maar vandag daai taak vat. Ek ek het ook ek is gelukkig aan die opsig gerandat. Ek het nooit in die klomp goed wat ek gedoen het, het ek het ek altyd gedink as jy regte tyd. Ek het nie altyd op daai oomle gedink as jy regte tyd nie, ja, ja. maar terugwerk en so ek het nooit terughunker nie. Ek het nie byvoorbeeld terughunker na my daaspredekant nie. Ek het gedink dit was goed. Ek het dit geniet, maar ek wil nie teruggaan nie. Ja. Ek het nooit terughunker na die NBU toe nie. Ek kan ook nie terug na die universiteit toe nie. Ek en gou gou terug na die Ewert Clark Stigting se 3 jaar toe nie. Dit was goed op daai stadium, maar ek is ek is ja. albei vir my. Ek wil uh, jou net terugvat na die die jou ehm prosesse, die jou bydrae uh vir jou uh rektorjare. Jy het uh, daar gestaan terwyl hulle dans na uh die ondertekening van uh die uh aanvaarding van die interim grondwet. En nou is ons daar waar hierdie goed uitspeel. Hmm. En nou sien ander prosesse betrokke. As iemand vir jou sou sê nou maar teens as jy Suid-Afrika nou bekyk, sou jy ooit hierdie ander goed gedoen het as jy sien waarop dit uitgespeel het. Hmm. Sou jy dit gedoen het? Ja. So dit sies hoor want mense het nie geweet wat wat gaan die ANC doen met die grond hê en wat in die ANC gaan gebeur nie. Ja. Uh ek dink mense het souts iets gedoen. Ek ek wil terugkom na daai Ja so my vraag is as ek toe vir jou sê teen sy jy doen nou hierdie goed maar op 23 Oktober 2023 gaan Suid-Afrika so lyk like, wat sou jy toegedoen het dis my is dit my ja, vraag ja. ja ek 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 gaan ek, ek wil daar kom dat ek net ek wil net geen ja. stap terug neem ek het 'n rukkie gelede gesê die ou spreek is mens jonk as jy sien links in die hart nee en as jy oor dit het tot 'n mate impak gehad maar ek dink wat vir my hoe ek dit altyd verduidelik vir, vir mense wat my sê maar jy het heeltemal regs geword Maak ek maak 'n grapjie oor die ouderome, maar uiteindelik wil ek sê wat my gedryf het in die 80er jare en die 70er jare om kritiek op apartheid te he, hê, was dat daar was nie 'n regverdige bestel nie. Ons het 'n grondwet gehad, maar ons het 'n grondwet vir wit mense. Later vir breine iners, maar ons het 'n grondwet vir almal. Ja yeah. ja. My bydrae te gesien was nooit aansienlik. Ek het nooit gedink sal jy alsie ondersteun nie. He. Het ek nie. Maar my bydrae was hierdie party wat die meerderheid nie land het. As jy de demokraat is dan moet jy dit verfaar skape bestel help beskeeds stap waar binne daai menseregte beskerm word die bill of rights ja tensy menseregte en dan kan ons vorentoe gaan. So die goed wat ek vandag doen is absoluut in lyn met my siening daai tyd van wat ek wat ek vandag doen ek ek veg vir Afrikaans bijvoorbeeld ek veg vir beter uh, politieke orde juis op grond van die grondwet wat tot stand gekom het. Die feit dat die ANC die grondwet misbruik het en en ignoreer op baie vlakke moenie aan die grondwet toegeskryf word Ek het baie mal vir Ewie de Kerk verdedig. Want hulle ek en hy nie, ek en hy nie altyd saam gestem het nie. Toe kom verdedig dit te sê jy kan nie die ANC se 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 nalate van die grond hê en op ma, en met tye die verkrachting van die grond hê. Voor Ewie lê nie. Dit was 'n goeie grond, he. dit is 'n goeie grondwet wat die ANC doen met op willebrood kom. So, om nou na jou vraag toe te kom, omdat mense nie geweet het vooraf nie, sal ek dit weer doen. As mense weet vooraf en jy eintlik nie eierse nie want hier is 'n organisasie wat duidelik die meerderheid Suid-Afrikaners se steun gehad het in daai tyd. En selfs al weet ons vandag steen, so dat hulle nie steun die Solidarity CC se gehad het. So dis is natuurlik 'n baie teoretiese vraag, maar ek dink nie dat ons moes deur daai proses gegaan het. Ek dink dit kon anders gewees het as die ANC uh a nie in rasse terme begin dink het nie. Ek dink die rasse transformasie wat ek net nou maar noem die 80992 formule sal in die geskiedenis afgaan as die grootste fout wat die ANC gemaak het. Hmm. Want dit het da dit het tot kaderontplooiing gelei en uiteindelik het dit tot korrupsie gelei. Hmm. Maar dit het, het daar begin, glo ek. Ehm um, en natuurlik Zuma het gekom en het erger gemaak en en Ramaphosa kan dit nie verander nie. Ehm um, hy hy's nie hy's nie 'n sterk genoeg leier nie. Wat wat ek jammer is om te sê want ek ken hom goed en en ek het hoër respek vir hom gehad maar hy as jy Engels sê he doesn't ever would it takes en al wat hy vandag te doen is hy is hy as jy oor die muur letterlik uh hy kan nie terugkom nie. En as mense as mense so daarna kyk, dan moet jy sê ons moet verandering nou kry uh waar in in baie mense sê vir my jammer vir die stelsel ons hier met kan nie vir een van die opposisie partye stem nie. My kroei antwoord daarop is enigiets. Enigiets is beter as die ANC. Maar wie effeff dan? <laughs> <laughs> ja, uh um... Ek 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 vra die vraag maar ek wil net uh vir doeleindes van van hierdie rekord sê ek stem saam ons uh, die die ander die vorige stelsel was nie volhoubaar nie daar was nie ander 'n alternatief nie uh op daai stadium so dit was nie volhoubaar nie en die druk uh die druk van uh die onsekerheid almal van ons wat so 'n bietjie gedink het het geweet dit gaan verander kan nie hou nie dit was nie volhoubaar nie so dit moes verander Daai druk is nou van ons af. Ons het nou 'n ander druk, maar nou kan ons dit positief aanwend. Ons het nie uh, ek sit nie met mag in my hand wat ek nou moet beskerm nie. Ek het nie nou mag nie. Die mag wat ek nou kry is op 'n ander manier. Harde werk, uh, dedication, beïnvloed en so voort. So, nee, ek stem saam. Dit is ek vra nie die vraag uit uh, enige ander hoek as dit is so. Teens hierdie was 'n uh, merkwaardige gesprek baie dankie dit was ja, uh, dis uh, ek dink dis 'n stuk geskiedenis wat jy so nou aangeleef het wat uh, vir enige een wat hier na luister baie kosbaar gaan wees ek sê vir jou baie dankie baie dankie vir die geleentheid Gert 3